Hansu Visser kuier bij ons. En sy is een sanger, een danser, een choreograaf, een aanbieder en een model. Dit is wat op jou CV staan. Sing wow. Skills, sy kan het doen. Wat laat het jy gesing? Vanochtend in een kaart. Precies. So die stem is opgewarmd, so in 3, 2, 1, go. Ja, go. En ons kennen jou uit ons kop uit. Jy is 1,7 meter lang. Yes. Jou jippe is 34 centimeter. Skoen is 6. Dis die nadeel van die acteer wees. Dit is maar, daar gekies een standaard, het moet gebeur. Ja, jou waist is 32, 34. Ek weet nou alles. Dank je, Elvia. Maar ek weet nie waar is jy gebore nie. Kom ons begin daar. Waar is jy gebore? Moet jy nog ooit by my doen kuier? Ek is gebore in Pretoria. Oh, ja, wat hospitaal? Medi Forum. Die vrouwenhospitaal in die stad. Ja. Daar is Steve Biko niet links nee, voor. Nee, maar niet bij Steve Biko. Femina. Het is iets met de M. Ik geloof jou, mijn maas is bezig om hier te luister en hard op vir my te skree wat die hospitaal se naam is. Maar ek het geen idee nie. Mama, ek hoor jou nie. Laat sy kom vir ons WhatsApp. En was jy op school hier en alles? Yes, ek was laarskool Skuilkrans, hoërskool Die Wilgers en ek het geswerk by Tikkies. Nee, dit is heerlijk. Ja, hier is spaar hier na my gedierig hier naartoe gekom. Maar wens jy nie soms, jy het maar vlerke gesprei en jy weet bykie ander areas ook... gaan verkeerde. Ek wil baie graag in Stellenbosch actually gaan swat het. Ja, ek denk baie mense wou. Maar, dis het net soos, hoekom wil jy daar gaan swat? Ek bly, ons bly hier so, ons bly na my Tikkies, my pa rai elke dag anyway in, so dit het baie sin gemaakt om eerder my Tikkies te swat. So, nee, ek hou van huis. So, huis is een solid plek, en dan sal ek gaan vir vakanties wegtrek. So, ek het ook nooit gedink, ek sal Johannesburg toe trek nie. En toe, 3 jaar later, nou, blijk in Johannesburg. Little Company of Mary. Nee. Dit is een M. Nee, maar dit is een Mary, hy begin met die M. Ons gaan na die hele tyd wonder. Ons gaan die hele tyd wonder tot ons uitvind. Jy moet jou ma WhatsApp, en kan ons voor die einde van die show, kan ons dit sê. Maar, dit was die droom nog altyd, om performing en alles. Dit was subconsciously actually, maar ek het letterlik eers in graad 12, toe ek ingeskryf het vir 'n ander verbruikerswetenskap interieur, toe het ek eers, toe het een vriendin van my wat so my drama gedoen het, vir my gesê, sy gaan drama gaan swat, toe sê ek soos, wat, ek gaan drama gaan swat, al het my aanlegtoetse vir my gesê, ek moet nie dit gaan swat nie, want ek het die hele tyd aanlegtoetse gedoen en gehoop dit sê, ek moet een drama gaan swat, maar dit was altijd soos die 8ste keuse, dit was altijd soos binnenhuis architectuur of interieur, en toe besluit ek net of, oké, ek gaan inskryf vir drama en vir verbruikerswetenskap, word ek gekeer vir al twee en toe kies ek drama. My ma was soos, gaan swat eers verbruikerswetenskap en dan kan jy drama gaan doen, dan jy daar in my plan weer. Jy ma het een baie mooie stem. Sy het, dit is my sangstem. Jy vir die juffrou, ek wil ek sê, ek het. Weet jy dit? Ja. Wat is dit? Moedersbond. Nee. Moedersbond was Femina, sy eerste naam was Moedersbond. Mamie, is dit, mamie is ek verkeerd. Mamie is ek bezig om heel te gaan. Of Maryfond. Wacht, mamie is dit Femina. Dis Maryfond. Maybe dit is Maryfond. Ek dink dit is Maryfond. Oké, maar dit maak nie saakie, sy is gebore, sy is hier, sy maak een verskil. Meel wat heel belangrijk is. Meelmeet. Hou nie op nie. Sy gaan allemaal wat. Kom nou hier in nie. Hoezo, hier is het klaar. Hansu is gebore in Maryfond, Silje Straat. En ek dink dit lyk of dit selfs jou maalik, is jou maal naam Wilna? Nee. Misschien dit is nou uitgevind die ander maal ook. Hierdie onderhoud is ongelooflik. Kom, Hendrie, spat om. Kom ons gaan net aan. Oké, so jy het drama gaan studeer. Maar soos dit van my klink, as jy nou praat, jy weet, architectuur, daar is maar altyd al element van kreativiteit, wat nog altyd daar is. So, ek meen, ons het jou leer ken toe nou as aanbieder. Ek onthou dus ek jou leer ken het, en toe even skielik acteer. Maar wat min mense weet, jy is ook betrokke aan die skryfkant. Natuurlijk een van ons, hoe sê my, sistersiepies, en deel van die familie, ek meen met getrouwd met Rekpie, jou pa daar het eindelijk begin as een van die skrywers. Vertel dit vir ons kortlik so'n bykie die story. So, dit gebeur in 2018, so ek het my honeurs gedoen in screenwriting, so dit was ook deel daarvan, en toe 2018 het ek letterlik daarvoor begin bid. Ek was soos, jyre, kan ons nou soblief begin skryf, I don't know how, en toe die ou wat langs my bly is, a storyliner opgetrouwd met Rekpie. En toe ek daai tyd het ek geëdit vir getrouwd met Rekpie, actually. En toe het ek, soos ek het gesien wat hulle elke dag shoot, en toe die een middag toe kom ek by die huis, en toe sê ek van, nee, weet jy wat, Anna Heinrichs, hulle kan nie nou net
saam bly ewe skielik nadat hulle nou net hier by die troue gaan haal het nie. Nee, dit kan nie werk nie. Nee, dit moet eers so en so en so gebeur. En toe begin ek vir hom story idees te gee. En toe sê hy soos, sal jy soos belangstel om te storyline? En toe sê ek soos, ja, once. En want ek so net werk gehad het by Getroud met Rugby as editor tot September. En toe sê ek soos, en hy was ook soos, here, wat gaan ons doen na September? I don't know, kan jy asblief my werk gee? Duidelijk praat ek so meneer. En daar het gebeur. En toe sê hy soos, ja, sal dalk eers December gebeur, maar toe soos 2 weke daarna toe bel sy naam my, toe sê sy die 100 dae gebel en volg sê, geef aan sy werk. Wow. En toe word ek 'n storyliner. Wat 'n story. Maar toe het jy nou ook onlangs, vir diegene wat dan nou ook, is eintlik nie meer so onlangs, jy is nou al 'n geruime tyd hier in is, toe ewe skielik maak jy 'n verskyning as een van die akteurs of actrices dan nou in een van die, ja, van die karakters. Ja. Maar hoe dit gevoel, want jy het gehelp skryf in ons storyline en daai karakter, ewe skielik, wat, moet ek dit nou, okay, goed. So ook, toe Dion, ek het gespeel in Vatikaans, wat een van daai TV-flieks was, wat ja, hulle produce het. En toe sê hy soos, oh wow, you can actually act. En toe sê ek soos, en toe sê hy soos van, oh nee, maar ons moet jou rol kry. Ja, jou energie is lekker, ons score het in die show. So toe het hy, dit was soos begin 2019. En toe het ons so begin chat oor karakters. En toe sê ek soos as a joke, toe sê ek soos, ja, want hulle het toe gepraat oor Simon en Renata, wat hulle wil met my ja, sky. En toe sê ek soos, ja, en dan kry hy 'n nuwe girlfriend. Not so dagger. En toe sê hy soos, ja, love idea. En toe het hy later na die Skype sessie gemessage en hy was soos, hy het met Sonay gepraat, love idea, yes, ons gaan dit doen. En toe daarvan vergeet, en toe in Oktober laas jaar, toe plaat ons en ek het eers actually 'n rol gehad op 'n ander seepie en toe werk dit nie uit nie. En toe sê hy soos, nee man, skryf jou in. Ja, jy wil mos, ja, ons wil jou mos hê as Simon se girlfriend. Kom, ons skryf jou in. Boom, toe begin ons te skryf van die story en toe was dit baie cool en ek was soos, hierdie is so weird wat ek skryf en ek het ook die storyline geplaas, soos ek was soos, hierdie is wat moet gebeur, hierdie is ja, hoe hierdie gaan unfold. So dit was baie lekker, maar ek moet sê daar is definitief soos 'n groot skeiding tussen om te skryf vir jouself en dan actually dit te gaan speel. Ek kan dink. Ja, maar cool, iets wat vir my uitstaan wat vir my lekker is want daar is ook maar weer eens persepsies met dit van jy moet net of jy moet net skryf en ja, hier kom jy en jy wys dat weet jy wat jy kan betrokke wees van editing tot skryf tot dit ja, en as jy weet hoe om my skeiding te maak en te sê maar nou se ek akteer yes, of nou se ek skrywer dan kan dit suksesvol wees. So in terme van toekomsplan, ek meen dit klink of jy redelik besig is, het jy al gedink vorentoe is jy al in gesprek met die Here oor die pad vorentoe want dit klink vir of jou geestelike yes, welstand ook belangrik is. Dit is vir my baie belangrik elke besluit wat ek maak it's of amazing, iets is definitief wat ek met hom in gesprek tree. Want ek wil doen wat ook al jy wil hê ek moet doen, ek sê om jou te eer, so let me do that. En so nee, ek is baie gelukkig wat ek nou doen, ek werk as editor, skrywer en ek act, so dit is baie amazing. So toekomsplanne nou is ek soos, where that man at? Jokes, maar my ma was soos, moet net nie sê jy wil trou nie, asseblief, Ansu. En ek soos, okay mama, hier gaat ek. Wil jy trou? Ja, dit sal lekker wees, maar op die oomblik is ek baie tevrede, baie gelukkig. Ja. Ek love het om alleen te wees, singleness. Is jy nog steeds 27? Ek is nog steeds 27, ek word 28 die 3de September. Hey, ja, September, baba. Ek en ek sal in die trou, nooit voor 30 nie, so jy okay, kan rustig so ek moet nog wag. Ja. Jy okay, kan nie dit sê maar nie, maar ek moet ook vals sê, jy doen dit ook reg, want ons leer met hierdie bedryf, as jy regtig alles kan doen, vooral agter die skerms, en vooral as jy kan edit, het jy altyd werk. Yes. Mense vergeet, jy dink, hierso, jy kan jou gesig, bekende gesig, jy gaan jou huis afbetaal. Hy gaan nie. Jy moet 5 goed kan doen. Exactly, ja. Dit is 'n goeie ding. Ok, laaste vraag, want dan moet ons gaan. Wat in die lewe is Gassa Lena? O, Gosana Lelina. O, daar is een Gosana Lelina. Ek het net gesê, ek dink was 'n Chinese story wat jy gedoen het. Gosana Lelina was 'n theaterstuk wat ons gedoen het in my 3de jaar aan die Universiteit van Pretoria en ons het dit Grahamstown toe gevat en dit was soos 'n experimental theater piece directed deur Misha de Wet. En dit het gegaan oor toe was daai corrective rape wat toe baie erg aan die gang was en dit het meestal gegaan oor dit. So dit was physical theater baie cool, ek onthou net, ek het sand gegooi en die simboliese elemente wat staan. Yes. Wow. Ja, so dit is Gosana Lelina. Ansie, dit is 'n voorreg. Ek dink om jou dop te hou en om te kon gesien het hoe jy in die bedryf ingekom het, hoe jy net laas studeer het en ewe skielik te sien wat 'n sukses jy maak. Ek dink jy is 'n voorbeeld vir soveel vroue.
daar buiten wat lekker is. Ek dink vooral vir die opkomende generasie. So, doen so voort. En dankie dat jy die moeite gedoen het om so vroeg vir ons te kom kuier. Dankie. Volgende keer doen ons 'n bietjie drama saam. Baie dankie julle. Kom ons gaan groot.